Dassai, baie, baie welkom, ieder en elk van julle prachtige mense, die van julle wat ons tenminste kan sien. Ek sien nie selfs een paar wat die tieners saam gebring het, hoe awkward is dit nie, maar julle is baie, baie welkom. Nee, is maar een grapiekie. Dit is vir ons so lekker om die kerk van Jesus Christus by mekaar te hê. Hier is seer sekerlik mense van reg oor Suid-Afrika, en ons gaan nie ophou totdat ons die uithoeke van hierdie prachtige land van ons bereik het met die story van die Great Collaboration. Nou kom ek sê net gou vinnig vir julle, die van julle wat al die heel eerste keer hier is, The Great Collab is eintlik 'n netwerk van kerke wat ontstaan het nou in die COVID-19 tyd, maar meer as dit is die Great Collab gebaseer op 3 Great Commissions. Die eerste is die Great Commission, om disippels van die nasies te maak, die Great Commandment wat sê dat ons moet mekaar radikaal buitensporig lief hê, en dan die laaste ene gaan oor die Great Collaboration, die eenheid, die samenwerking, die sê vir mekaar, weet jy wat, ons kerk kan net sowel wat ek hier doen, kan ons vir mekaar doen, en op daai manier kan ons beter kerk wees vir die tyd. So, en deur die hele proses het ons gesê, die belangrikste ding van die Great Collaboration is uiteindelik om ouers toe te rus, om die heel beste disipelmakers te wees, wat julle kan wees. So van ons kant af, baie, baie welkom. Ons sê altyd, as ons kan kies tussen 'n uur saam met 'n tiener, en 'n uur saam met 'n ouer, dan vat ons loshande hierdie heilige tyd wat ons nou het. So baie, baie dankie vir elke liewe een van julle, wat op een of ander manier ingeskakel is. Ek hoop jou lyn hou dit, ek hoop jy kry genoeg grasie by die res van jou familie, om in hierdie tyd regtig met jou hart te luister en deel te neem, en hierdie baie spesiale aand te maak. Nou saam met dit is wil ek julle aanhou uitnooi, om nog mense in te nooi. Ons bemarkingskrag is net so groot, en dan is die onus en die verantwoordelikheid op elkeen van julle om dan te sê, maar wie is die ander ouers wat ook tieners het, wat ook daar kinders het, om deel te neem en baie spesifiek aan die Great Collaboration en spesifiek ons ouerskapssessies. Net laastens, voordat ek oorgee aan Cassie Carstens wat vir ons vanavond gaan aanbied, wil ek julle die strategie vir die volgende 4 weke vinnig jou net daarvan vertel, sodat jy ook op een of ander manier die opwinding kan hoor en agterkom met wat se agterbaksheid is ons besig om tieners vir die Here spesifiek oor te wen. Nou hier's die plan. Ons noem hierdie strategie ons hamburger strategy. Okay? Die rede hoekom julle vanaand hier is, is of jy 'n kind of jy 'n tiener, en volgende week spesifiek gaan dit oor ons tieners gaan op 6:30 tot 6:30 op 'n Sondag aand. Okay, ek wil dit geweer herhaal. Ons bied 'n spesiale 4 weke Zoom reeks aan vir alle tieners enige plek in Suid-Afrika. Ons het 'n groot Zoom ID, so ons gaan 1 landswye kerk erediens hou vir tieners. Ons noem hierdie The Great Invitation, en dan gaan ons baie diep delf in 4 temas wat ons dink kerk veronderstel is om te wees terug in 2021. Ja, 2020 het gebeur, ons het baie oor onsself geleer, ons het baie geleer van wat ons goed is mee, maar meer as enig iets anders te waarmee is ons sleg, en toe sê ons vir mekaar, nou maar kom ons gaan kyk na, daar's 4 spesifieke temas, ons gaan van 6:30 tot 6:30 tiener Zoom kerk hou, en die rede hoekom ek dit a hamburger strategie genoem het, is want die Great Collaboration gaan met jou tiener werk, en as jou tiener net vir oomblik gedink het, is klaar, dan kry ons julle as ouers, wink wink, nee, 6:30 tot 7:30, net so voor 8, in hierdie selfde sessie, wat dan precies gaan oor wat ons gedoen het, en waaroor ons gepraat het met ons tieners. Wow, nou praat ons van 'n strategie. Jou tiener gaan dit nou van al twee kante af kry. Die kerk gaan ietsie te sê in 'n meer jong, relevante taal, wat ook vir hulle meer opwindend is, en dan na die tyd gaan ons die ouers toerus om oor dieselfde temas na te dink, sodat jou hele week eintlik vervul en gevul kan word met hierdie temas wat ons regtig dink cutting edges op die oomblik. So, wat ek van jou vra is of jy 'n tiener het, en dalk het jy nie eers 'n tiener nie, maar die temas is vir jou relevant, en jy gaan nou iets oor die temas ook, soos wat ons aangaan, hierdie is wat ek vir jou wil vra. Wil jy nie jou tiener aanmoedig om kookslag onophoudelik deel te neem
6:30 tot 6:30 op Zoom en dan sien ons julle 6:30 tot 7:30 ook op een ander Zoom ID. So met ander woorde, dieselfde Zoom ID, ons gaan tenminste net verskillende goed doen, maar ons wil julle uitnooi. Hierdie strategie, hoor julle, is besig om die hele appelkar omver te gooi. Ons wil nie tieners isoleer nie, ons wil huishoudings opbou, sterk maak en geesvervuld laat vorentoe beweeg. Mag die Here naby elkeen van julle wees vanaand, as ouers wat toegerus word om met jong mense te werk. Mag daar een speciale gevoel vanaand in jou hart, en net weer een liefde vir jou huislike omstandighede, mag dit eindelijk net weer opleef in die oomblikke. En as julle my sal toelaat, wil ek saam met jou een gebed doen. Nie oor dat ons bid, want ons het gebid en Johannes Calvijn het gesê ons moet bid nie, maar oor dat ons rarig glo dat die Here hierdie ouderskap vir elke ouderdom op vreemde maniere gebruik en aanhou gebruik. En ons wil graag hê dat die Here hierdie volgende 4 weke van tieners en ouers en kinders hierdie gemengde hamburger strategie van ons sal kom sien en dat daar iets baie moois daaroor sal kom. So, as jy ergens, waar ook al jy is, kom ons allemaal hou net ons hande half oop om as een gebaar wat sê, Here, ja, ons is ver van mekaar af, Here, maar ons het Zoom aanvaar, dis ons nieuwe normaal, ons is okay daarmee, ons is innig dankbaar daarvoor. Hou net so met jou hande oop en dan bid ek gou vir ons saam en vra dat die Here die verrigtinge sal sien. Here, ons is ontvanklik vir wat ook al u wil kom doen deur die werking van die Heilige Gees. Here, wanneer die Great Collaboration by mekaar kom, dan sien ons die krag in eenheid. Here, ons sien die krag in u stem, wat u saggies fluister in ouers se ore, en die transformatie wat ons in ons huisgesinne sien, en uiteindelik, Here, een land wat anders te gaan lyk as gevolg van wat ons hier doen. En Here, dan kom vra ons, dat u seën sal berus oor die werk wat ons hier doen. Here, wil u nie ons harte kom opmaak nie? Wil u nie vir ons gemoedstoestande kom voorberei, ook vir die woorde, wat u oor etlike jare vir oom Cassie Carstens gegee het? Here Jesus, iemand met skin in the game, iemand wat sê, ek weet waaroor ek praat. Ek lees nie net in boeke op nie, maar ek het dit prakties gaan doen. Here, en ons wil oop wees vir dit wat u vanaand vir ons wil kom leer, deur die vrae, deur die regte stories, en Here, bloot net om deel te kan wees van die Great Collaboration. Here, hierdie goed is nie van ons af nie, dis nie mens gemaakt nie. Here, dit is een geestelike beweging van een God wat sy kerk toerus vir een nieuwe generatie en een nieuwe era. Here, ons is afhankelijk van u, en ons is ontvanklik vir wat ook al u vanaand met ons wil kom doen. Amen. Baie, baie dankie, geniet vanaand, oom Cassie, oor na oom toe. Dankie, Theodor, en wonderlik om saam met julle te wees, dit is my verskriklik opwindend, ek sien nou hier Henry de Toe, hierdie pa, ma en dochter sit daar, so dit is nou die goed wat my verskriklik opgewonde maak, so want die tienerdochter gaan nou na die tyd vir pa en ma baie herinner aan al die goeders wat ek nou vanaand gesê het, so hulle gaan glad nie vergeet nie. Wat ek nou van hou, is hierdie vennootskap tussen The World Needs a Father, wat ek nou verteenwoordig, The World Needs a Father en die Collab. Want ons het baie opwindende dinge vir hierdie jaar, wat Theodor nou vir julle gesê het, is maar net die begin van lang dinge, opwindende dinge, wat vir die rest van die jaar nog gaan kom. En sal ek nou net gou op die hamburger story, wat hy nou gegeet, net so een dingiekie by sê, ek wil net vir die ouers sê, baie ouers weet nie, as kinders geestelike goed beleef, hoe om dit regtig te benut nie, hoe om dit regtig te benut vir die huishouding nie, vir hulle geestelike saamwees nie. En dis precies wat ons gaan doen in die volgende uur, so hulle, die tieners gaan die eerste uur kry, en dan gaan ek praat met ouers, ek en een paar ander ons, gaan ons praat met ouers en sê, kyk, as jou kind nou dit gehoor het vanaand, en hy kom by die huis, of hy kom van die Zoom af, en hy stap in en hy, om koffie te drink, wat is die eerste ding wat jy gaan sê? En hoe gaan jy hierdie ding vastlaan in die kind, so dat dit ook een vrug sal hê vir die hele huishouding, vir allemaal by die huis? En dan kry jy mens daai geestelike gesprekke, wat later een baie automatische ding is. Hy is so logisch, hy is so deel van jou saamwees by die huis. En so baie ouers weet om te praat oor sport en te praat oor akademie, maar hulle weet nie om te praat oor Christus op een geïntegreerde wyse binnen in die huishouding, dat almal regtig uitgesproke kan wees oor dit wat hy saam met Christus beleef het nie. En as jy daai ding met jou tienerkind kan doen,
dan wen jy om vir die koninkryk vir altyd. En jy wen ook jylle verhouding vir altyd. Kan ek vir jou een briefje gee. So, dit is lekker om saam jylle te wees. Ons het eindelijk een verskrikkelijke kortheidkie, want die uur gaan baie, baie gauw voorbij gaan. Ek gaan probeer, in so'n bietjie meer as 'n halfuur, gaan ek probeer om vir jylle klompie goed te sê, en daarna gaan ons kyk of ons nog die laaste paar minute kan hê vir 'n paar vrae, en soos ons altyd in die verlede gesê het, en as ons jy al die vrae kan antwoord die, dan doen ons het sommer later op WhatsApps en sulke type van goeders. So, vanaand gaan oor modellering, Nou, ek het die Engelse PowerPoint wat ek nou nog gaan opsit, maar voor, de, en verskoon daarvoor, want ek wil nie dubbele werk doen nie, nou sit ek om in Engels, want dan praat ek om hier op 'n ander plek, en ons het so baie plekke waar ons praat. Maar net so vir 'n inleiding net gou-gou. Toe my seun 6 jaar oud was, my seun se naam is George, hy is nou 36, so dis nou 30 jaar terug, toe hy 6 jaar oud was, ek weet nie wat my besiel het, die partykeer gebeur die goed met my, ek hou stil dit het, ek praat met die Here, en dan kom maar net so een oortuiging by my, ek moet die ding nou doen. En dit kom toe so uit so'n stilte tyd uit, hy sit in die sitkamer, so half voor die televisie, en ek storm daar amper op hom af, en ek sê vir hom, George, kyk gou vir pa, hy kyk vir my, ek sê, wil jy eendag een fantastiese man vir jou vrou wees? So half verskrik sê hy, ja pa, ek sê, George, wil jy een goeie pa vir jou kinders wees? Ja pa, George, wil jy sommer net een goeie man wees? Ja pa, en ek moet sê, ek het eers na die tyd achtergekom wat ek in gesê het, en ek sê vir hom, George, hou my dop, dan sal jy weet hoe. En ek draai om en ek loop, en toe ek so omdraai, en ek is so trientree weg, toe dog ek, o, Sane, wat het ek nou gedoen? Want nou gaan hierdie mannetjie my dop hou. En nou kan ek vir julle sê, daar is niemand wat sy ouers meer dopgehou het as George nie. George het my dopgehou, elke asemhalingkie, elke bewegingkie, van daardie dag tot en met vandag. Maar wat het toch nou gemaak het, en dis die groot ding. Van daai dag of tot vandag, onthou ek vlieg die wêreld vol. Meer as 100 lande al gewees, en ek slaap vir 154 nagte per jaar, slaap ek in die buiteland. In een hotel, een of ander plek. Maar elke keer as ek daar slaap, dan is George langs my, as ek die televisie aansit, as ek my rekenaar opmaak. Want George kyk saam met my op die skerm in my gees. Julle verstaan? Want ek mag niks doen wat nie 'n goeie voorbeeld vir George is nie. So dis George en Jesus wat binnen by my is. In my gees is hulle altyd daarvoor altyd. So, dis die belangrike ding. Ons praat oor modellering. Daarom begin het alles by jou. So ek wil vooral vir die pa's hier so sê, pa, jy sal nooit ooit vir jou kind sê, doen wat ek sê, maar moenie wat ek doen nie. Jy sal net vir jou kind sê, doen wat ek doen. Dis wat jy vir jou kind sal sê. Daar is niks anders as dit. Hoekom Albert Schweitzer het gesê, example is not a part of training, example is training. So, baie mense sê, my Kassie, jy praat van hemel by die huis. Hoe kry jy hemel by die huis? Wat het jy gedoen? Wat is die? Geef my die 1, 2, 3, wat ek moet doen, so dat ek hemel by my huis kan heen. Nou, as ek vir hulle, dan sê ek soms regheid vir hulle. Wie wat? Kom, ons stop net gegoed daar. Kom, ek geef jou net 1. Dit sal vir jou dit makkeliker maak. Kom, ek geef jou net 1. Wees die hemel in jou huis. Dis 1. Doe net die 1. En dan gaan jy sien wat met jou kinders gaan gebeur. Want example is training. So nou gaan ek vir julle dit opsit, wat ons hier het op die PowerPoint vanaand. Kom ons begin daar so, net om so merk, en dan behoort hy reg op te wees. Goed, ek hoop julle sien dit nou daar so op die groter skerm, is dit reg so. Goed, baie het 'n ervaring dat pa is 'n voorbeeld daar in die huishouding. En so baie seuns, as hulle nou kyk na die gesin toe, dan sien hulle nou amper so iets. En daarom vanaand is dit belangrik om te begin by hierdie twee goeders wat ek nou wil sê. Die eerste een is intentionaliteit. En die tweede woord wat ons wil sê is wees spesifiek. So intentionaliteit en spesifiek wees is twee belangrike goed in ons modellering vir ons kinders, wat julle vanaand op moet lê. Dit alles begin binnenkant jou. Wat gaan binnenkant jou aan? Jy is die wêreld, jy is die toekoms, jy is die hemel in jou huis. So as daar nie hemel in jou binneste is,
dan sal die hemel ook in jou huis wees. Ek en my vroukie het nou hierdie onderneming, ons sal nie 'n dag begin om ons saam met niemand praat, as ons nie saam Bybelstudie gedoen het nie, so dat God eers met ons gepraat het in die oggend saam, en dat ons saam gebid het, en voor God gestaan het, en om gesien het, en om beleef het, voordat ons met enig iemand anders wil praat, enig iemand anders, en dit gebeur soos in dagliks met ons leven, want ons wil die toekoms wees, ons wil die wêreld wees, waarin ons wil hê, ons kind moet instap, en dan, as dit binnenkant jou is, dan kom jy, en dan ontwerp jy die nieuwe wêreld, dan ontwerp jy die hemel in die huis, Sunday al het leie, en jylle gaan hierdie PowerPoint kry, so ek gaan nie alles lees wat hy gesê het, maar die wonderlikste ding wat by my altyd bybly, en dit is, we live in a world that is governed by inferior principles, but we live with the superior principles inside us. Daarom is bijvoorbeeld, honesty is superior to dishonesty, love is superior to hatred, mercy is superior to vengeance, and so on. En daarom, ons is kinders van die koninkryk, ek het vir my kinders baie keer gesê, jy weet, ons is hemelmense, hemelwesens, wat net op die aarde kom kuier. En, maar dit kan nie gebeur, jy sal het nooit vir jou kind kan sê, as dit hier erg binnen jou is nie. En daarom, as jy daai oggend opstaan, en jy staan op die liefde van God, wat uit jou binnenste uit wil bars, dan is het baie makkelijk om vir jou kind te sê, man, hou my net op, en dan sal jy precies weet, hoe om as mens te wees op hierdie aarde. So, dit begin alles by ons. Die kinders sien wat ons doen en hulle volg dan wat ons doen. Hierdie is 'n prachtige spreek. Your children will become what you are, so be what you want them to be. Van David Bly. Hier is 'n prachtige gediggie ook net so vir die begin. A careful man I want to be, en dit is toe ek nou vir George gesê het, George, hou my dop, ek sal vir jou wys. Toe lees ek die kort daarna, toe lees ek hierdie gediggie, en daarom draag ek met my saam vir altyd. A little fellow follows me. I do not dare to go astray, for fear he will go the self same way. I must remember as I go through summer suns and winter snows, I am building for the years to be. That little chap who follows me. Julle sien, dit begin alles binnenkant jou. En daarom moet jy jou binnenkant recht kry, jy moet jou kop recht kry. Jy moet, voordat jy dit nog in die huis inneem, moet jy dink, hoe lyk hemel in die huis? Jy moet dit proe, jy moet dit voel, jy moet dit beleef, en dit moet van binnen af uitkom, wat daar die hemel wat God deur sy gees, want die Bybel noem die gees die deposito van die hemel, in jou uitgegiet het, dit vloei van binnenkant af uit, na die res, en dan impakteer jy die ander. Nou, dit is baie vinnig gesê, maar ek hoop jylle het die boodskap. Modellering is nie een act nie. Dis nie een rol wat jy speel in een opvoering. Modellering is nie een rol wat jy speel in een opvoering. Modellering is een uitlaat, een release of the spirit from inside out. Dit is wat het is. Jy leef net wat God jou maak om te leef. En dit is dan die modellering vir jou kinders. Nou, voordat ek praat oor ander aspekte van modellering, wil ek met julle praat oor die Big Five. Die Big Five, die vyf groot, die groot vyf, wat jou optrede beïnvloed. Want as jy nie dit verstaan nie, dan weet jy ook nie, hoekom dit belangrik is, dat jy modelleer vir jou kinders nie. Daar is vyf dinge, wat kinders meer beïnvloed as enig iets anders. En dit alles kom uit in ons modellering teenoor ons kinders. En die eerste een is die genetiese aspek. Dit is die eerste een van die Big Five. Nou, epigenetics, dis 'n relatief nuwe wetenskap, maar hulle het nou eintlik deur epigenetics bewys presies wat die Bybel vir ons sê, en dit is dat die sonde van die ouers in die derde en die vierde geslag is, en so aan, maar God se genade tot in die duisendste geslag. Epigenetics sê die volgende, en hier is die definisie van epigenetics: lifestyle and habits of a mother and a father, and potentially that of grandmothers and fathers, may influence the epigenetic marks and the health of later generations via epigenetic inheritance. Wat sê dit? Dit sê wat Gordon Allport destijds gesê het, our choices determine our behavior, and this becomes so much part of our system that it is genetically transmitted to future generations. Wat wil ek vir julle hierdie probeer sê? Wat het dit te doen met modellering? Wat ek wil vir jou wil sê is, dat jou modellering, voordat jou eerste kind gebore is, bepaal die
nou in die Engels sê predisposition, die oriëntasie van jou eerste kind. So jy modelleer nie eers as hy klaar gebore is nie. Jy modelleer voordat jy jou vrou bevrug, swanger maak. Dan modelleer jy, want het raak deel van jou systeem en het word geneties oorgedra aan die geslagte om te kom. Kan ek het die helder sê? As jy een gewoonte het om pornografie te doen, dan raak het so deel van jou systeem dat jou seun waarskynlik gebore sal word met 'n groter geneigtheid om pornografie te doen as wat jy gehad. Dis wat staan julle belangrik modellering dan is. Met ander woorde, modellering, en dis die punt wat ek wil maak, is nie in die publiek nie. Modellering is in die privaat. Modellering is in jou kop. Modellering is in jou hart. Modellering is die deurtoes, en niemand sien wat jy doen. Dis wanneer jy moet wees, wat jy in die publiek vir jou kind ook moet wees. En dit het die Bybel vir ons nou al lank al geleer, die ouens kom net nou by rondom dit. Caroline Leaf wat baie oor hierdie goed skryf, sy sê, our choice is altijd the expression of our genes, which can then be passed on to our children or grandchildren, ready to predispose them before they are born, so our bad choices become our bad predisposition. So nommer 1 is genetica. Nommer 1 is hoe jy self ingestel is, raak deel van jou systeem en dit word oorgedra aan jou kinders. Daarom begin jou voorbeeld lank voor die geboorte van jou eerste kind. Dan die tweede ding wat ons wil sê, ons praat van die groot 5. Open loop mechanism of the limbic system. Now, emotions are contagious in Daniel Goleman in sy fenomenale boek wat elke pa moet lees, The New Leaders. Daniel Goleman skryf van, hy noem dit resonans, hierdie pragtige Franse woord. Hierdie prolongation of sound, sê hulle, is die definisie van resonans. So die sê, die echo, die voorgaan van klank. So resonans. So wat hy skryf, en dit is hoekom het so belangrik is dat julle sy boek ken, die boek is transformerend in my lewe gewees. Want kyk wat skryf hy daar oor. One person transmits signals that can alter hormone levels, cardiovascular functions, sleep rhythms, even immune functions. Nogal belangrik in COVID-tyd. Inside the body of another. Our physiologies intermingle. Nou, hulle het al in 1981, daai twee ouens ontdek, Friedman en Riggio, the most emotional expressive of the three, wat hulle gemaak het, hulle drie ouens gesit na mekaar kyk, niks praat nie, kyk net na mekaar, en toe het hulle ontdek, that the most emotional expressive of the three transmits his or her mood to the other two without a single word being spoken. Nou, ek hoop julle verstaan wat ons hierso wil sê. En dit is, luister baie mooi pa, luister baie mooi ma. Kyk, Daniel Goleman sê ander ding, hy sê, a leader is the dominant ingredient in the emotional soup. En dis waar gekom het met die ding dat 'n pa se job is to, om die hemel huis toe te bring. En dat hy die dominante middel is om hemel huis toe te bring. Hoekom? As ons in enige vertrek met mekaar is, dan is daar hierdie oop limbiese system, die limbic loop of limbic regulation wat plaasvind. En kort voor lank, dra ek dit wat emotioneel in my emotionele brein is, dra ek oor aan jou, en jy dra oor, en die dominante een, sal die emotionele kondisie van die rest beïnvloed. En nou, ek het dit vir my as 'n leier, en ek het vroeg in my lewe agtergekom, nie omdat ek ooit 'n leier wou wees nie, maar omdat mense my gekies het as leier, oorals, aan mekaar, het ek agtergekom, maar dan beteken het seker maar die Here wil ek met 'n leier wees, het ek besluit, ek sal nooit ooit in enige vergadering sit, nooit ooit in enige samekoms wees, as ek nie die atmosfeer van hierdie samekoms positief beïnvloed, as dit nie positief genoeg is nie. En jy kan hom van allemaal vraag wat ooit saam met my beweeg het. Die plek sal nooit dieselfde wees, as ek die kamer verlaat het, soos wat ek ingekom het in die kamer nie. As die atmosfeer nie fantastisch is. So daar sal altyd iets gedoen word, om die atmosfeer te verander, hoekom, om rede van hierdie ding. So ons het die mag, om die mense in ons huis te verander. So as jou tiener, bad mood tiener is, waar kyk jy? Moet nie na kyk jy, gaan kyk in die spieël. Gaan kyk in die spieël. Waar begin dit? Begin by jou. Dit begin by die leier in die huis. Dis waar dit begin.
So die atmosfeer wat jy skep, die emosionele interaksie tussen mense kan deur jou bepaal word. Is die tweede wat ek sê, en dit is hoekom modellering so belangrik is. Die derde ene is die stimulering van neurooordragsisteme of neurotransmitters. Party mense noem dit sommer net hormone as julle is. Met ander woorde, maar ek dink almal ken nou die woord neurotransmitter. Afrikaans is nie so 'n goeie vertaling vir daardie woord nie, maar neurooordragmiddels. As ons na hierdie fotootjie kyk, dan sien ons wat gebeur in die brein van mense as 'n ma 'n babatjie soen. En dit is die eerste MRI scan of foto of wat geneem is waar wat gebeur in die brein dat oksitosin wat een van die neurotransmitters is afgeskei word in die ma se brein en die kind se brein en dit veroorsaak daardie attachment, daardie koneksie tussen en verbintenis tussen ma en baba. Nou dit is fantasties. Want dit lei vir ons in 'n klomp ander goetertjies. Wat ek nou baie keer vir die paas leer, as jy by die huis kom, dan bedien jy die ander met ander woorde wat ek glo is die happy hormone cocktail. Dis soos ek kom noem, happy hormone cocktail. En dis drie goeders. Dit is serotonien, dit is oksitosin en dis dopamien. En want daardie drie goeders is verskriklik belangrik, dis daai eerste drie wat jy daar sien. Oksitosin as jy hom 'n drukkie gee, dopamien sê dit gaan 'n fantastiese aand wees en serotonien, dis die lekkerste plek om te wees. Die oomblik as jy sulke goeders doen in jou huis, dan skei dit binne die breine van die ander mense in die huis af. Nou mense, ek het verskriklik baie oor hierdie goeders al gelees, want dit interesseer my ontsettend baie. En so kom ek by Pieter van Jaarsveld, hy is die voorsitter van die Emotional Intelligence Komitee in Suid-Afrika. En terwyl ek met hom daaroor praat, sê Pieter vir my, hy sê Kassie, wie as die mense net weet, as jy 5 minute lank op 'n kind skree, dan vir 6 uur stop sy sisteem om immunoglobulin A, daar sien julle sy woord daarso, sy naam daarso, om dit af te skei. Met ander woorde, die ding wat die belangrikste is vir jou immuunsisteem in jou liggaam, immunoglobulin A, jy stop die afskeiding vir 6 uur en vir 6 uur lank is jou kind vatbaar vir siektes, kan hy makliker siek word. So jy kan letterlik die mense in jou huis siek maak. As jy spanning, stres indra in die huis. En dan bijvoorbeeld kortisol, skreeu kan, jy moet jou huiswerk gaan doen. Jy weet, as jy dit doen, dan skei die brein van die kind kortisol af en dit verswak sy konsentrasie. Dit maak hom moeg en dit beïnvloed sy immuunsisteem. So dan maak dit vir hom onmoontlik om dit te doen. Maar ek wil nou nie op die negatiewe goedies, kom op die positiewe ding. So jy kan die atmosfeer in die huis indra, waar binne jou kinders se funksionering kan optimaliseer. En dit is deur dat jy eers die mirror neerhaal, so as jy smile vir jou kind, en dan begin hy smile terug na jou toe. En dis hoekom ek ontbyt maak elke oggend in die huis, want ek moet seker maak dat die huis begin met 'n smile. En daarom verwelkom ek almal om by te sê, kom ons eet, wat 'n fantastiese dag die Here vir ons gegee, en so begin elke dag by ons, dankie pa, dankie my liefie, kom ons eet en allemaal begin met 'n glimlag. Dit is die pa se verantwoordelikheid en as dan nie 'n pa in die huis is nie, natuurlik die ouer wat in die huis is, se verantwoordelikheid. Dit sê vir ons dat ervaring ongelooflik belangrik is, want as kinders die regte goeders ervaar, dan wil hulle nog daarvan ervaar. Dit was nommer 3. Kom ons kom by nommer 4. Ek moet my tyd so toppe, want ek het so baie om te sê. Nommer 4. Modellering, observation of behavior. Ek wil vir almal sê, die groot ding wat ons vergeet, is hoe belangrik ons oë is. En dis hoekom ek hierdie oë gesit het, ek hoop al jy sal dit nou vir altyd onthou. Kyk 'n bietjie, voor 'n kind kan taal regtig goed praat, is seker eers hier by 3, party kinders is skerp, hulle is hier so by 2, praat hulle al 'n klompie goeters en so aan, maar die meeste is hier so by 3 rond of so iets. Wat gebeur voor daai tyd? Leer hulle niks. Ek gaan nou vir julle verras as ek julle 'n ander grafiek gee, dat hulle die meeste leer voordat hulle oordentlik kan praat. Hoekom? Want kinders leer nie deur ore nie, hulle leer deur oë. En hulle leer veral deur ander se oë dop te hou. Body language begin by oë. Oë verklap emosies meer as enigiets anders. En daarom hou daai kinders jou oë dop meer as enigiets anders. So jy kan nie nou
jy weet, in jou binneste sleg voel, en jy goed wys in jou oë, maar jy sê vir jou kind, ja, jy moet 'n gelukkige dag hê, maar jou oë spel uit nee, wat, jy is vol van stres nie. So jy moet doodseker maak, hoe lyk jou oë. En ek wil vir julle wat sukkel dalk daarmee, as julle nou paar hier is, daar is nou party wat kappels hier so by ons is. Kom aan, môreoggend. Pa, kom, ek is nou altyd harder op die pa, as jy weet. Pa, luister gou vir my. Môreoggend, dan sê jy vir jou vrou, kyk gou my oë. En jy het dit al lank laas gedoen, hoor. Want hou jy voordat jy getrou het, want hou jy toe jy nou vra om verloof te raak, hoe lank het jy in die oë gekyk? Jy kon 'n halfuur lank in haar oë kyk. Wanneer laas jy dit gedoen? Hy tog pa. Kom aan. So dan môreoggend dan sê jy vir jou vrou, kyk gou my oë, hoe lyk my oë? Lyk hulle sag? Lyk hulle verwelkomend? Lyk hulle as die oë is iemand wat vir ander sê kom praat sommer met my man? Hoe lyk my oë? Oë, kinders modelleer deur na die oë en natuurlik die liggaamstaal dan my saam, maar dit begin by die oë, maar oë bly eenvoudig die belangrikste te kyk. As ons na hierdie grafiek kyk, en dis een van die heel mees belangrike grafieke wat jy ooit in jou hele lewe sal sien, dan sal jy hierso, as jy nou kyk daarso waar hierdie pyltjie is, kan jy sien habitual ways of response, kan jy sien dis 'n donkerblou, anderswoorde dis die grafiek wat hier afkom, daar kom hy. Kan jy sien waar begin dit? Hierso begin dit kort na geboorte, daar is hy. Kan jy sien hoe hoog is hy op 1.5 jaar oud? Wat leer kinders met ander oor 1.5 jaar, kan jy sien, dit is voordat hy kan praat, kan jy sien, taal en goeders is ook hierso, of nommers en soekie, maar kan jy sien, is voordat hy kan praat, wat leer hy? Habitual ways of response. Met ander woorde, kultuur. Wat is my normaal, the way we do things? Kan jy sien, conceptualisering gaan daarmee saam? Hulle leer dit voordat hulle dit kan verduidelik, voordat hulle kan sê wat het is. En hulle leer dit met hulle oë alleen. So dis hoekom modellering so ontsettend belangrik is. Kinders kyk af hoe hulle moet leef en leer dit nie aan deur te luister na wat jy sê nie. En moenie ooit dit vir jou lewe vergeet nie, want hulle leer dit baie vroeg aan. So dit is nommer 4. Nommer 4, nou nommer 5 van die groot 5. En dis kultuur. The way we do things is die kortste definisie van kultuur. Hoe leer kinders uit kultuur. Nou, ons ken Peter Drucker se Culture Eats Strategy for Breakfast. Hierso is het Jonathan Haidt wat eintlik praat van oor moraliteit, dis is sy veld van specialisering. The most powerful force ever known on this planet is human cooperation, a force for construction and destruction. So, kom ons vat het huis. So, hoe pa en ma interactief met mekaar is, is die force for construction or destruction. Sien julle daar? Die voorbeeld wat julle stel. En daarom ek is nou besig om te skryf van 'n boekie. En die boekie se naam is 3 is the answer. En dit is dat daar 'n initieerder is. Daar is 'n valideerder, die een wat dit bevestig daai gedrag. En daar is 'n peer impacter, die een wat dit volg. En daarom is pa, ma en eersgeborene. Die drie wat die kultuur by die huis bepaal. En as jy in daai kultuur instap, is jou kanse om buite daai kultuur te stap verskriklik min. So as jy hemel in jou huis sit, sal jou kinders waarskynlik gelowiges wees, as hulle in 'n koninkrykskultuur instap. En dis die ding wat ons moet modelleer vir ander, 'n koninkrykskultuur. So, daar is die 5 grootes wat julle moet onthou, dat ons altyd sal weet, dat modellering vind plaas, en ek kan nou probeer om vir jou te wys uit verskillende hoeke, wat is die belangrike elemente, wat vir jou moet oortuig, dat modellering is alles. Dit is eenvoudig alles. Kyk, Ryan is die guru op karaktervorming. En hy skryf dit so, hy gebruik die 5 E's in Engels. In Afrikaans is dit voorbeeld, example. 2, explanation en exhortation, aanmoediging, korrigering en so. So, kan jy sien dat 3 van die 5 het te doen met dit wat ons modelleer. Voorbeeld, omgewing wat ons skep, die ervaring waar deur 'n kind gaan. 3 van die 5 het te doen met modellering. Ons bou ons kinders se karakter deur modellering. Nou is die vraag, wat moet ons modelleer? Wat moet ons modelleer? Nou,
En ek is, wie hulle my hart raak so seer, as ek met paas praat, en ek hoor hoe dom hulle is met die goeders. Jo, hulle kan so verskriklik slim wees met een klomp ander goeders. Hy kan die staatspresident vertel wat hy eintlik moet besluit. Maar, feit weet, net soos ek kom, met wat moet jy nou eindelijk modelleer, dan staan die apele babbel, soos ons sê. Ai toch, die eerste is, waarom staan daar, En nie, dit was in die tien geboeie, was die eer jou vader en jou moeder aanvankelijk op die eerste tafel geweest. Hoekom? Want het is deur die eer van jou vader waar jy leer om God te eer. So die pa is die voorbeeld van God. Sielkundige sê vir jou, dat hulle lei hulle God concept af, so min of meer op 5-6 jaar, die voorbeeld van die pa af. So die eerste een is, hoe is ons God gesentreerd? Hoe lewe mens een God-gesentreerde lewe? En dis daarom wat jou eerste sin wat jy in die oggend sê, so ontsettend belangrik is. Die eerste sin wat jy sê, as jy van die skool afkom, is so ontsettend belangrik. Die laaste sin wat jy sê, voor jy gaan slaap, is so belangrik. Want as al die sinne te doen het met skoolwerk en prestatie en sport, dan is die ding jou God, volgens jou kindse verstaan. So jy sal nou nieuwe sinne moet aanleer, om vir die kind te sê, is soos ons nou gesê het, as hulle net vertrek skool toe, Kom hier gaan ons, jylle is, ons is allemaal sendlinge, jylle is sendlinge in die skool vandag, ons is sendlinge op straat waar ons ook kan gaan, en allemaal sendlinge, so dra die lig van die Here. Maar hoe om een God gesentreerde lewe, dit is die eerste ding, om te modelleer, lewe te leef. Tweede een is om lief te hee. So as ons vir Jesus en vraag, wat is die job van een pa, en as hy baie en vir hom sê, hy wys vir allemaal hoe om lief te hee. Nie sê vir allemaal hulle moet lief hee nie, hy wys vir allemaal hoe om lief te hee. Dit is die modellering wat ons moet doen. Houd die lieve kingdom focused. So as paas nie weet wat hulle koninkryksroeping is nie, en maas weet nie wat hulle koninkryksroeping is nie, dan kan ek by julle pleit asseblief maas. Kan ek by julle pleit met alles wat binnen my is. Geen maas koninkryksroeping is om kinders groot te maak nie. Asseblief of goed groot te maak nie. Dit is nie jou koninkryksroeping nie. Ek sê jammer, het kus nie, het sal nooit wees nie. Dit is een verantwoordelikheid. Verantwoordelikheid is nie een roeping nie. Een roeping en een verantwoordelikheid is twee verskillende goeders. En as jy met my saamstem, dan wil ek baie graag met jou praat en stief my WhatsApp. Want ek geef jou tekstverse in die Bybel aan, wat jou gaan skok. Want as jy vader en moeder en kinders nie verlaat, die kan jy my nie volg nie, wat beteken dit? Dit beteken, as Lukas dit sê, dan beteken dat hy sê, luister, dit gaan oor Godse koninkryk eerste. En dan moet jy jou verantwoordelikheid om jou kinders groot te maak, daarby invoeg. Gaan nie oor kinders eerste nie, want dan is hulle idols, dan het hulle Godse plek ingeneem, mag nooit gebeur. En daarom, as kinders achterkom, dat moeders nie een roeping, een koninkryksroeping het nie, dan kan enig iets oor hulle pad kom, en dan sal het beginne doen. Want dan het hulle nie een koninkryksfokus in hulle leven nie. Die modellering van een koninkryksroeping, baie kort, toe my vrou beginne werk het, in Kayamandi is die plek sy naam gewees, en sy het haar vir 15 jaar haar alles uitgegiet in Kayamandi. Toen is my kinders baie keer, het hulle nie van ma by die huis gesien, as hulle in die marg thuis kom nie, ek was daar gewees en ek moes hulle ontvang, want ma was in Kayamandi, sy 250 arm kinderkies kos gegee, elke marg oor middag eet. So ek het die kinders by die huis ontvang, vir die baie jare toe. En nie een van my kinders het ooit aanstoot geneem nie, hoekom? Want hulle was ongelooflik trots oor ma. Oor ma wat vir ander sorg, vir arm kinderkies wat nie vir hulle self kan sorg nie, want ma het een koninkryksroeping, en dis wat gemodelleer moet word, vir allemaal. Waardes, nie allemaal het waardes, maar het die koninkrykswaardes, dis die vraag. En man, om bier te drink is ook een waarde. As bier drink vir jou belangrik is, dan is dit een hoë waarde vir jou. So, golf te speel is een waarde, maar die vraag is, is jou koninkrykswaardes eerste, wat jou kinders raak sien, en wat is hulle? Ons het moes nou laas jaar al daar oor gepraat en sal verder verjaar, vir die wat nog nie opgeleid is nie daar oor gepraat. Dan altruïsme, met ander woorde, as jou kinders achterkom, alles in hierdie huis, gaan oor wat binnen in hierdie huis plaas, dan sal hulle nooit daai na buitengerigtheid van jou kan leer nie. En dis toch een ontzettende belangrike ding, want deure na geluk mag na die buitenkant toe oop. Hospitality, met ander woorde, daar die ontvanklikheid verander, daar die gastvryheid, waar die Bybel so baie van praat. Daai open hart, oog, het was so wonderlik vir my vrou, hulle het ons huis, het hulle of die taxi rank, of die lughawe genoem, omdat daar altyd mense was, en ons het in die meeste van die tyd, ons eers geweet wie allemaal in ons huis is,
op Stellenbosch, toen was dat daar gebleven. Het was een verschrikkelijke gevoel bij die huis geweest. Want allemaal was welkom. En wie hulle wonderlik is het om so'n vrou te hê. Want as die mense by die huis inkom nie, sy sê, wat soek jy hier in gesig? Hy oor sê nie, wat soek jy nie? Hy oor sê, nog een wonderlike mens wat in ons huis ingekom het. Nou, hoe gaan jy dit vir jou kinders aanleer? As jy dit nie self modelleer nie. Kan ek ook die laaste eniekie sê, baie praktiese een, en ek kan op elk een van hulle kan ek praktiese voorbeelde vir julle aframmel. Maar kan ek ook die laaste eniekie sê, ons het besluit, ons moet mense, ons moet ons kinders leer, om achter die rug van ander mense goeie dinge van hulle te sê. Nou, hoe modelleer jy dit vir kinders? En dit was die voorneme. As iemand ooit by ons huis kom, en ons sien hom af, nou, ander kulture doen het anders, maar gelukkig die Suid-Afrikaanse kultuur is nog fantastisch, dan gaan sien jy hom ons nou af buitenkant. Jy sê hom die cheers, so by die voordeur, daar waai, maak jy deur toe en hy loop. Jy stap het om totdat hy by die motor is, en dan klim hy in sy kar, en dan waai hy nou vir hom en so aan. Ons het gelukkig, dit moes nou van ons ouers aangeleer. Maar dan, en dis wat ons gedoen. Ek en my vrou het hierin ingekom. Die oomblik as ons waai en hulle ry, dan sê ek 'n goeie ding, of my vrou sê 'n goeie ding oor hulle, en ek beaam dit, of ek sê nog 'n goeie ding oor hulle. So dat my kinders dit geleer het, en dit was so wonderlik, ons het dit 'n paar keer gedoen, en dit was so wonderlik, toe ons een dag, voordat ons nog kon praat, toe praat my eerste dogter, oudste dogtertjie, en sy was net so opgeskote, 5-6-jarige, toe sê, weet pa, wat so wonderlik is van hierdie oom en hierdie tannie, is, en sy sê daai ding. En toe raak het deel van ons kultuur. En daarom kan jy weet, as jy vir ons kom kuier, dat die eerste woord wat oor jou gesê sal word, is jy ons huis verlaat. Is een fantastische ding oor jou leven, wat ons celebreit in jou afwezigheid. Dis modelleer. En dis soos kinders hierdie goeders aanleer. Goed, kom ek maar gou-gou klaar. En dan, baie belangrik, dat die mens modellering doen ook in verband met die ouderdom van een kind. Met ander woorde, ons leer dit nou vir ouers precies wat om te sê elke jaar van een kind se lewe om vir hulle te help, maar dan nou modellering reg aan die begin, tussen hakies daar die emosionele sekuriteit moet gemodelleer word, want dis die belangrikste intimiteit van ma en emosionele sekuriteit van pa, pa se liefde van ma, dit is die belangrikste gawe wat vir jou kind kan doen, en jy modelleer daar die omgewing van intimiteit en emosionele sekuriteit, dis nou die eerste 4-5 jaar, en dan daar die modellering van, dat ons ander op ons skouers stel, 6 tot 8, want dit is wanneer die kind moet voel, ek het waarde, ek kan, ek het die vermoë om dinge te doen, en dan word hulle opgeteld deur positieve goeders vir mekaar te sê, en vir hulle natuurlijk nou ook te sê, maar ook vir mekaar en ook van ander mense te sê. En dan ook later bijvoorbeeld seksualiteit, die modellering daaroor is verskriklik belangrik, die liefkoosing van pa en ma, dat hulle sien, dat pa en ma het nie net seks daar so in die kamer ergens, wat niemand van ons weet, waar daar eindelijk aangaan nie, nie, hulle liefkoosing is hier nie openbaar, waar hulle soentjie vir mekaar gee, drukkie en, o, jy is kostbaar en so aan, en dat seks is nie met ander woorde, een ding wat nou skielik plaasvind, wat nie binnen in die verhouding leen, nie, dit leen binnen in die verhouding. En daarom sien hulle dat seksuele intimiteit gaan altyd gepaard met emosionele intimiteit. En dit gebeur nooit daar sonder. En dit is daarom wat dit so belangrik is. Dit is een geïntegreerde, kostbaar wees vir mekaar. En dit is ook om ons intiem met mekaar ook lichamelijk kan verkeer. En so kan ek nou aangaan die sosiale verkeer. Die sosiale verkeer oor ander mense. As jy, jou kind, moet leer sosiale verkeer, hy moet leer vriende waardeer. Nou, hoe kan jou kind vriende waardeer as jy nie jou eie vriende waardeer? En jy nie vir hulle modelleer hoe om vriende te waardeer nie? En jy nie aan die tafel sê, wie vandag het ek van my vriend die wonderlike ding geleer? My kind, wat het jy van jou vriend vandag geleer by die skool of by die kerk of waar die kind ook al dan was nie? Modellering op al die vlakke is ontsettend belangrik en vooral in die fases van die lewe waar in hulle is. Vir die moeders wat nie meer pa by die huis het, die enkel ouer huisgesin, en daar is heel paar, en daarom is die onderwerp wat ek vandag aanspreek, seker vir julle ook nie een gemakkelike onderwerp nie. Omdat daar is klomp modellering is wat nie plaasvind nie, en wat essentieel is. Daarom wil ek maar net weer eens een beroep doen, asseblief. Godse bedoeling was, dat kinders deur twee ouers grootgemaak sal word. En as die een dan nou om wat te rede nou nie meer daar is nie, dan moet die ander ene seker maak dat dit wat die afwesige ene moes modelleer, ondervang word deur een mentorfamilie. Dan moet daar in die geloofsgemeenskap, en dis wat die kerk vir jou bied,
moet daar een ander mentor familie wees, waar die kind gaan zien hoe lyk een pa, hoe lyk een man van een vrouw, hoe lyk dit, zodat hulle een dag dit of kan raak, of met so iemand kan trouw. Hoe lyk een pa van een kind, hoe lyk daai gesamentlike omgeving waarbinne hulle een dag wil staan. En dan uit die aard van die saak is dit ontzettend belangrijk dat jullie niet meer die familie krijgen, nie, maar in die modellering plaasvind van die familie, die tijd wat jullie bij die familie zal spandeer. En natuurlijk, ek verwijs nou maar net naar die mentoring vader, wat ook dan respect met die. Daar is een klomp ander goeders wat ons altijd bij hierdie sê, wat niet nou ter zake is nie, maar onthou nie, die kinders kan niet zonder die modellering. Je kan niet sê, jammer, maar ons kan het nooit vir hulle bied nie. Jy moet ongelukkig een extra myl loop. Die een mentoring familie, een mentors familie te krijgen onder wie vlerke jy inkom, met natuurlijk die goedkeuring van die ma, en die benadering van die ma, as jy vrou is, en enkel moeder is van die huis, en as jy enkel vader van die huis is, in die aard van die saak, met die benadering van die pa, van die mentor familie. Dan, modellering van sociale media. Nou, ons gaan nie vanavond lang praat oor sociale media nie, want daar is al baie daarover gepraat, maar daar is net een klomp goeders wat een nou-nou is, en as dit jy altyd jy leef, jy kan enig iets as jy dit jezelf toepas. Die eerste is, jy sal nooit in die huis instap met die telefoon teen jou oor nie, want dan sê jy vir die rest in die huis, hulle is nie belangrijk nie. Dit sal nooit, eenvoudig nooit gebeur. Jy sal nooit die telefoon gebruik die eerste 90 minute nadat jy by die huis gekom het nie, want is familietyd, en die ander persoon is nie deel van julle familie nie. Jammer. So hy, die persoon is nie ter sake nie, so die telefoon is afgeskakel en is op boodskap. Jy sal nooit in etenstijd, dit is nie een persoon wat saam met jou aan die tafel sit, dit is een telefoon, dit sal nooit gebeur nie. Gaming time sal een ooreenkomst wees waar kinders en pa aan die reels hou. Ek sê dit net so vinnig, ek het die tyd om het te bespreek nie. And then never go to bed with a phone, dit is net verskriklik belangrijk, en want omdat slaap so ontzettend belangrijk vir die kinders, daarom sal jy die voorbeeld moet stel, en die telefoon word buiten gesit, en jy vat jou wekkerkie samen in die huis in, as jy die wekkerkie het, ja, koop ek vir jy nie. Ok, modellering in die Bybel. Ek het die tyd vanavond, wat is die kostbaarste as jy nou kyk, hoe Jesus eerst sê, kom, en oog, daai lied wat sê, from heaven to earth to show us the way. Jesus nie aarde toe gekom, net om ons te verlossen van ons sondes te sterf, nie, to show us the way. Dis dit. En hoekom weet ons dit? Want Jesus sê, volg my. Dis die eerste ding wat hy vir allemaal sê. Volg my, doen soos wat ek gedoen het. En daarom sien die mens dit in hy verskillende plekke. En dan gaan Paulus en hy nie selle. Hy sê, volg my, soos wat ek vir Christus volg. Be imitators of me, 1 Korintiërs 11 vers 1. Imitators of me, just as I also am of Christ. Laat ek hy laatste enekie net so lees wat so kostbaar is. The things you have learned and received and heard and seen in me. Learned, received, heard and seen in me. Practice these things and the God of peace will be in you. Ek hoop dat elke ouer Dyson vir sy kind sal kan gee. The things you have learned and received and heard and seen in me. Daar is jy goed wat jy moet doen. En dan die laaste ene. En dit is modellering van kerk. Nou moet julle lekker luister vir my. Baie kerke wat kerk genoem word, moes nie kerk genoem word. Dit moet eers baie duidelik sê. Een kerk is nie een kerk, omdat een kerk genoem word. Wie dit gesê? Niemand het dit ooit gesê. Dat een kerk is, omdat een kerk genoem word. Dis ook om een huis nie een huis is, omdat een huis genoem word. En een huisgesin is nie een huisgesin, omdat een huisgesin genoem word. Een huisgesin is een huisgesin, omdat hy as huisgesin functioneer. Omdat hy die kenmerke van een ware huisgesin dra. En hierdie is die basisse, daar kan meer wees wat jy by sit, kenmerke van alle ware kerke. As kerke nie hierdie kenmerke het nie, dan is hulle nie ware kerke nie, is jammer. So, jy moet vir 'n kind leer, en dit is hoekom ek so bly is, dat CoLab in hulle 4 sessies in die volgende weke, gaan hulle bykie praat oor kerk, en dis nie sommer net so, ou dingetjie wat jy bywoon hier en daar, en is een ritueel, en so. Nee, julle gaan achterkom, if there is not skin in it, bijvoorbeeld is die een wat hulle oor gaan praat. Forget it. En so hulle gaan achterkom, wacht al bykie, kerkwees is een verskrikkelijke belangrike ding. Want daar help ons mekaar om lief te heen.
Daar praktiseer ons Jesus in ons lewe. Daar worship ons, ons ag God, ons eer God en vereer God deur ons sing en so. Daar is nurturing care, daar empower ons mekaar, daar is ons openlik en transparant. Daar is al hierdie goeders. Is dit nie kosbaar nie? En daarom, hoe kan ouers dit vir kinders modelleer? Deur elke keer, as jylle van die kerk bijeenkoms, hoor nou ook het sê, van die kerk bijeenkoms af terugkom, dan sê jylle iets oor die fundamentele bouwblokke van kerkwees wat hierdie is. O, was dit nie vandag fantasties? Om so saam die Here te loof, as ek alleen die Here loof, is dit net nie so goed vir my nie. Dit is, ek weet nie, maar dit klink nie so lekker nie. Maar om het saam met ander te doen. Wie hulle vandag, het ek vir die ene en daar die ene gesien en vir hom of haar gebid, is dit nie wonderlik, hoe ons sorg vir mekaar dra nie. Dan vat jy een van hierdie bouwblokke en jy lig dit uit. Ek wil nou duidelik sê dit vir ouers, moet asseblief, vir kinders op 'n manier leer, het is belangrik om kerk toe te gaan, kyk as jy een tekstvers daar wat belangrik is in Hebreeus, bijvoorbeeld, moet nie die bijeenkomste nalaat nie en so aan, maar lees een bykie die context voor waar het daar die bijeenkomste gegaan, want dis waar jy mekaar aanmoedig tot goeie dade. So as jy dan vir hom iets sê, was dit nie fantastisch, dat ek vandag saam met iemand kon sit, en ek kon kyk en hy was oor net geweet het, hy is ook vir Jesus lief, en daarom is ek hier alleen in hierdie game nie, ons is al twee in hierdie game, ons speel in dieselfde span, en daarom het hy my aangemoedig, om vir God te verheerlik. As jy kerk wil rarig ingraveer in jou kind, graveer die ware bouwblokke van ware kerkwees in, deur elke keer daarna te verwys, as jy uit die kerk bijeenkomst uitkom, ek het dit nou baie kort gesê. Ek hoop julle verstaan hoe belangrik dit is. En daarom is my kinders lief, net vir een ding, vir ware kerk. En hulle soek om op waar hy is. En daardie geloofsbelewenis is vir hulle fantastiese ding. Want hulle weet hoe kostbaar dit vir almal is vir hulle en vir die aan wie hulle dieselfde bied, wat in die ontvang kan staan van hulle bydrae. Goed, Theodor, man, ou boetaikie, ek het dit gemaak. En daar kan nou 1000 vrae wees, en ons het seker nog 5 minute daarvoor, Theodor. Julle moet nou besluit. Dit sal great wees. As daar vraag of 2 is, kom ons kyk wat ons beantwoord kan kry. Hoe meer interactief, hoe meer kerk is ons. Ja, sê. So, Tina, ek wil nou net sê, jy kan ook help as daar iets by die chat. Ja, gewoonlik as jy, is daar ouers van ook een vraag of vraag wat ook anoniem wil bly, sê, as jy vraag of vraag wat jy nie op die groep of enig maar ander plek wil vraag nie, is jy welkom om met sommer direct vir my te direct message, dan lees ek die vraag vir julle. Ek kan sommer vraag antwoord as jy nie die groups lees, so laat nie, kan jylle geloof ek aan een vraag oor ouerskap kan antwoord, ek is nie eers ouer nie, maar enige recordings en slides gaan hierdie week op die WhatsApp of Telegram groups wees, so kyk in die chat as jy dit ook gemis het, as jy so gefokus was op om kassie, ons gaan in die, gaan join die groups, en as jy nog, as jy sikkel dok met die link, sal ek nou swijs en nommer vir jy stuur, dan ons add jylle op die groep, sorry swijs, my hou van sy goeders, so maak seker, jy is op die groep, dan kry jy al die powerpoints en recordings en nog vraag. Ek het een vraag gekry, oom Kassie, ek gaan dit nie antwoord nie oom kan, oom jy is baie nou, die eerste een is, bid ons foute van voorouers of ons eie foute voor die geboorte van ons kids af, ons kinders af. Ja. Bid ons foute, ja. Ja, dit is die vraag. Die prachtige ding wat Caroline Leaf sê, sy sê predisposition, met ander woorde was dit nou in Afrikaans, die sê nou maar die verkeerde oriëntasie, predisposition is not destiny. En dis die eerste ene wat ons moet weet. En daarom, ja, ons bid, ons absoluut bid daar die goeders, en vra dat die Here ons sal heilig, vra dat die Here dat generational sonde wat daar is, oog, ek kan vir julle ongelooflik baie stories daarover vertel, dat die Here dit sal afsny, en dat die Here vir ons een skoon lys sal gee, en dat een skoon sal begin gewas deur die bloed van Jesus Christus. So, ja, mens doen dit. En wie die verrassende ding is, een mens kom by die keer
deur ander mense te ontmoet wat helemaal anders as jy is, kom jy achter van sondes wat jy nie eens geweet het nie van jou voorouers. En wat die mens dan weer moet gaan naar die Here en weer vra vir heiliging en skoonmaak en dis nou nie net vir die voorgeboorte nie, ook as jy nou ouers sit en sê, weet wat, ek was nie die model gewees nie, op 5-6, toe my kind moes gesien het, hoe lyk God, toe was ek eers daar gewees, ek het golf gespeel en gewerk of soiets, so wat maak ek nou? Wie hulle wat, in die boek wat ek geskryf het daar oor, Restoring Damage, die kinders is wonderbaarlik met vergifnis, maar jy gaan eerst na God toe, en dan vraag jy vir jou kinders vergifnis op een spesifieke manier, die vergifnis moet in een brief geskryf word, en op een spesifieke manier, soos wat ek het voorstel, moet nie het op een ander manier probeer doen nie, het sal nie werk nie, op een spesifieke manier, en dan vraag jy vir jou kind, soos wat ek vir my oudste kind moes gevra het, soos hy 17 was, om vergifnis, wat sy vir my gegee het, en dan begin een mens oor, en as jy vergifnis by Golgotha, by Jesus, wat al jou sonde vergewe, en al jou foute, en ignorance, wat is dit in Afrika, kans daar, wat dit vergewe, en vir jou niet laat begin, maar is ook jou kinders, en jy vraag vir hulle ook vergifnis, en dan leef ons uit vergifnis uit, maar dan, moet ons nie sê, omdat ek gister verkeerd gemodelleer het, kan ek nie nou niet modelleer nie, nie, enige tiener wat nou hier sal sit, sal dadelijk vir jou sê, as pa vir jou kom sê, ek is verskriklik jammer, en hy spel die goeders mooi uit, hy spel uit wat hy wil doen, soos wat hy voorskrif vir jou sê, spel uit wat hy wil doen, en hy kry die mense om verantwoordbaar te hou, as pa vir dag omdraai, en hy probeer een nieuwe leven, en ek kan sien, dat hy alles probeer, om die beste te doen, ek soek nie een perfecte pa nie, ek soek een pa met die ingesteldheid, dis al wat ek soek, dan is ek ook kan, want ek is ook so, ek probeer maar ook my beste, en dan kan een mens klaarspeel met die verlede en instap in een nieuwe toekomst. En ek wil regtig jou ouers aanmoedig om dit te doen. En as julle meer daarom wil jy weet, sal ons nog vir julle gee. Maar ja, ons moet klaarspeel met die verlede, pertinent, voor geboorte, in die tyd van swangerskap, en dan ook as ons al foute gemaak het in die tyd van ons kindse lewe. Dan is hier nou nog een vraag wat vraag, kan hy asseblief vir ons een voorbeeld gee op skrif hoe om onverskoning te vraag? Die beste wat ek nou gaan doen is, die hoofstuk is verskriklik kort, dit gee vir jou een raamwerk vir hoe om verskoning te vraag, en ek gee vir jou precies een voorbeeld daarvan. En al wat ek nou kan maak is, ek gaan nou uit my eie boek uit die bladsiekie steel, en dan vir jou aanstuur, en dan stuur jy dit vir die ander aan. Is dit alright? Dan stuur jy dit, want dit is die beste nou, ek kan dit nou vir julle op die skerm sit, maar dit gaan nie help nie, die beste is om dit vir julle aan te stuur. Dit is hulle net seker maak het kom op julle WhatsApp groeps en op julle Telegram groep. Ja. Julle, daar's niks, ok, kom ons vir die laaste en ek wil het so graag, ek wil elke liewe persoon wat hier is, honger terugstuur huis toe, so dat ons hierdie gemeenskap, een honger gemeenskap hou, so kom ons maak hierdie dan die laaste vraag, Tienerie. Goed, die rest kan julle vir my stuur as vraag, ek sal in die week antwoord. Die laaste vraag is eindelijk maar, oom het begin antwoord, maar het is, ek het 2 dochters, ek het een paar goed gemis met hulle, hoe reset ek van hier af en haal dit in as het gedoen moet word? Ja, jy moet definitief die hoofstuk lees, ek sal nou herhaling doen as ek het sê, maar vertrou nie dit, wel die eerste ding is, jy kan nie jou kinders vertrou as jy nie die Here vertrou, dat die Here jou vergewe nie, hoe gaan jy, dan gaan jy heeltyd wonder, jy gaan wonder, of enig iemand jou kan vergewe, maar as jy God ken, en ja man, as jy nie weet wie God is, jy gaan lees die boek Hosea, ek en my vrou, doen nou Bybelstudie daaroor, die Here sê, vanoggend het ons het gelees, ek voel soos 'n leeu, en soos 'n luiperd, en soos 'n beer, en soos 'n wilm dier, want ek wil julle opskeer en vernietig oor al julle sonde, maar ek kan nie die oor my hart kry nie, want ek is God, en nie 'n man nie. Nou, mense, jy weet, as jy eers God so sien, hoe die Here se heiligheid bots met sy liefde, maar sy liefde en vergifnis oorwin sy heiligheid en sy regverdigheid,
dan weet jy, as God jou vergewe het, dis die eerste deel van die reset button, moet nie een tweede ding probeer druk tussen jou en die dochters, as jy nie die eerste knopje gedruk het, want dan gaan jy heel tyd later val in die ding, maar jy moet eerst weet, God het jou vergewe, en dan gaan jy na jou kinders toe, en dan vraag jy vir hulle vir vergifnis, op die manier wat ek dan nou vir julle sal aanstuur, en dan gaan julle prachtig goed sien, seker daarvan. En dan is hier een laaste vraag, die vraag is, wat is huiswerk vir volgende week? Dit is eigenlijk my vraag wat ek nou vir julle wil gee, die huiswerk vir volgende week is om jou tiener te nooi na die 6:30 tot 7:30 online Suid-Afrikaans wye eredienste wat gaan plaasvind. Dit gaan van 6:30 tot 7:30 gebeur, die van julle wat dalk in die begin gemis het, en dan van 7:30 tot 8:30 vat oom Cassie die konsepte, en ek gaan nou vinnig net iets daarvan sê, van waar ons vir die volgende 4 weke gaan praat, en ons hoor wat ons kan doen as ouers om het te modelleer. So ons gaan 2 goed modelleer, ons gaan kerk modelleer, en ons gaan ouerskap in die huisgesin modelleer. So julle, hier is een wonderlike geleentheid eintlik vir ons om vanavond prakties te gaan maak. So asseblief gaan doen jou huiswerk, en terselfde tyd wil ek jou dan vraag, wil jy dan nie, met ander woorde, hierdie platform van die Great Collab, saam met World Needs a Father, kies as a service provider vir 2021 in jou leven. Nie. Ek weer as 'n klomp stemme wat skree en 'n klomp routes in en mense wat jou aandag soek, maar ergens gaan jy moet kies en prioritiseer en sê, hierdie is wat ek gaan gebruik om my as ouer toe te ris en ons hoop, julle kan het saam met ons doen. So volgende week begin ons met die tema Die parkie is toe. Ek wil hê julle met 'n speelparkie sien met 'n klomp danger type, amper net as 'n boodskap wat sê, kerk soos wat het was, is nie noodwendig meer kerk soos wat God het wil hê en bestem, soos wat ons nou vanavond ook gehoor het in 2021. Nie alle kerk wat ons was, is regtig 'n goeie voorbeeld van kerk nie, en ons wil dit gaan herbesin, en ons wil dit van vooraf van ondersoek. En daarvoor het ons nodig dat jy as pa of ma die goeie vraag volgende Sondag hierdie tyd agter vir jou eie tiener vra. Waarmee, wat dink jy moet kerk dan wees? Hoe sal 'n goeie kerk, hoe dink jy vir ons? Dan gaan ons in die tema in van skin in the game. Met ander woorde, wat is dit? Hoe lyk dit as ek hierdie waardes uitleef? Jesus is die enigste geloof waar God sy seun gestuur het om te gaan sterf. Al die ander geloof is geloof wat 'n gerieflike lewe gelei het. Ons het 'n geloof wat sê, Jesus was totaal en al mens wees. So, in die eerste 2 weke gaan ons daarby uitkom, en dan vra ons vir tieners hierdie baie belangrike vraag, en dit gaan 'n wonderlike sessie wees, as ons vir mekaar sê, who calls your bluff? Met ander woorde, wie is die mense aan wie jy accountable moet wees. Nou, daar is een van die belangrikste sessies, want ons gaan eerlik praat met tieners, daar is 'n klomp goed waarmee hulle besig is, maar niemand vra vir hulle die regheid antwoorde en vra wat hulle voor antwoorde het, niemand vra net vir hulle die vra nie. So ons wil sê, aan wie is jy accountable in jou leven? En dan vierdens wil ons as 'n gemeenskap gaan kyk, waarmee is God besig? Dan sê ons Christ plays in 10,000 places. Ons wil gaan sien, wat is dit wat Jesus, selfs in die pyn, selfs in die goed wat nie nou sin maak nie, wat is die goed wat ons kan gebruik om 'n verskil te maak? Julle, dis die 4 weke waar vir ons julle en julle vriende en vriendinne wil vra om voor te commit van volgende week af. Julle gaan die Zoom registrasie kry. Ek gaan nou vinnig net gou vir 2 minute vir Swys oorgee. Hy is die spulpunt waar rondom hierdie WhatsApp groepe beweeg. Hy gaan julle nooi en hy gaan vir julle die link stuur. Asseblief, ons het nodig dat julle saam met ons deelneem en hierdie link so ver en wyd as moontlik stuur, sodat ons nog meer mense deel van die collab kan maak en deel kan maak van Suid-Afrikaanse kerk. Kan julle dink hoe gaan dit wees om 'n klomp jeug van regoor Suid-Afrika op 1 groot Zoom te kan hê? So, dis van ons kant af. Swys, net vinnig, sluit jy sommer aan vir ons af. Hoe kan mense deelraak en betrokke bly binne in die collab en hoe vat ons dit verder? Thanks, Theodor. Ja, baie dankie aan almal wat vanaand tyd gemaak het. Van ons kant af net baie dankie. Julle sal sien binne in die chat, as jy gou die chat oopmaak, het Tenerife vir ons 'n klomp links gepost. Nou, as jy op een van daai links klik, veral kyk gou net na die ouderdomsgroep indeling, 0 tot 5. As jou kinders 0 tot 5, 6 tot 11, 12 tot 18 of 19 tot 21 is, dan klik jy op die spesifieke link. Ons gaan jou op die groep add.
Of as jy glad nie reg kom nie, vat asseblief gou-gou my selnommer en dit is soos volg 082 445 9557. Tenerie sal hom sommer ook net gou in die chat post. As jy glad nie reg kom, jy stuur vir my 'n boodskap, dan add ek jou, want wat ons doen is ons stuur byvoorbeeld môre as ons om Kassie se slides kry, gaan ons die slides wat jy vanaand gesien het in die WhatsApp groep stuur. Tenerie gaan die link van vanaand se sessie vir jou, gaan ons die link stuur van die YouTube kanaal, maar ons kommunikeer ook elke nou en dan van die Great Collab se kant af met julle oor wat is die volgende goed soos hierdie week se temas, gaan alles in die ouer groepe geshare word. Ons gaan weer die ouers invite, ons gaan die links van die Zoom stuur. So dis net 'n lekker plek en dan sal nou ook baie mense wat obviously nou met die WhatsApp scare wat daar was so rukkie terug gewarry het. As hulle terug is, miskien Tenerie, jy kan dalk net gou weet doen nou 'n laaste maal, miskien ons het vanaand 'n ouerskap Telegram groep net begin vir ingeval jy anti WhatsApp vergewe my tipe ding is. So ons gaan nie daar ouderdomsgroepe hê nie. Ons gaan al die ouers net in 'n groot groep daar insit. Verskoon tog as jy nie kan chat nie. Ons maak nie die groepe oop dat mense kan praat en blommetjies stuur en kan reageer nie. Jy kan dit met my en Tenerie persoonlik doen. Ons sal so ver as moontlik antwoord, maar dit frustreer baie keer mense as ons blommetjies en goed plak. So dis eintlik maar net 'n tool van ons kant af. So van my kant af, Theodor, dankie. Ons sien mekaar volgende Sondag. En baie dankie vir die geleentheid. Das sy julle julle is meer as welkom om nou 'n lekker Sondag verder te hê. Dankie Tenerie, dankie om Kassie en die res van die span almal vir julle wat moeite gedoen het. Dis die perfekte afskop vir 'n nuwe jaar. Dankie julle. Sien volgende week. Baie dankie, seën vir almal.